Ek kyk na die groot ontbyt en as jy wonder hoekom ek so lekker lag, ons het sopas 'n sogenaamde trip down memory lane geneem saam met Andrius Cornelissen wat vanoggend hier is vir vir, vir die koerant en media bespreking. Andrius, welkom. Dankie Elsa. Goeie, ons begin met politieke nuus en ek dink ook hoofnuus Ramaphosa plaas Mkhize op spesiale verlof. Ja, dis die dis nou die jongste verwikkeling in uh, die Digital Vibe saga met die minister Jy weet die, die beweringe uh, rondom my geld aan sy seun, hy werk aan 'n huis, wat 'n huis gedoen is wat aan die familietrust behoort en hom kies hy sy naam, 'n um, voertuig wat vir die seun gekoop is, uh, 151 miljoen rand kontrak en uh, ja, nou weet ons het verlede week het ons gepraat oor maar wat gaan nou gebeur? Yeah. Uh, jy weet die spesiale ondersoekenaars is besig met 'n ondersoek. Uh duidelik was daar druk op hom kies hy gewees van uit verskeie geleedere. Ehm um, daar was selfs berigte daaroor dat dit gaan hierdat hy moet genutraliseer word as 'n moontlike persoon wat vir hom aposa kan uitdaag in die, in in die presidentsverkiesing van die ANC. Ek ek vind dit 'n bietjie bietjie vreemd, maar nou ja. ja, nou is daar die die maklike uitweg was toe nou hy's net nou op spesiale verlof. So hy het nie bedank nie, hy's nie afgedank nie, hy's net nou op spesiale verlof. Ehm um, dit gaan interessant is om te sien hoe die ding verder uitspeel. Uh, hy gaan nou ook voor die ANC se integriteitskommissie verskyn. Uh, dit is nie 'n kommissie waar in ek baie vertroue het nie. Maar in elk geval, die, die spesiale ondersoekeenheid is besig met dit. So uh, ons maak staat op die die amptelike strukture om vir ons die waarheid te bewerkstellig. Mm. Die integriteitskommissie voel vir uh, baie keer vir my asof dit dis 'n plek waar ANC lede skoon gelek word en dan kan hulle weer aanbeweeg. Ehm mm. um, dit het niks met die belastingbetaler te doen nie. Hulle kan doen wat hulle wil daar dit die spesiale ondersoekeenheid in die ehm um, nasionale die vervolger verstaan jy dis waar ons op staatbank. Hmm. Dat die minister wat gaan waarnem is ehm um, Mamoloko Kubane Kubane die minister van toerisme. Ja, dit stem my nie tot uh, groot vertroue nie. Dis presies my um, kop wil dadelik gaan. Uh. Ja, ek sien al klaar weer 'n fonds vir BE. Ehm um, so jy weet ons weet wat ehm um, waaroor sy en solidariteit en so wat met mekaar beklei het. Jy weet hulle hulle het, Hulle het hulle die koronaviruspandemie gesien as 'n geleentheid om sommer 'n bietjie die toerismebedryf te transformeer. Ja. Ehm um, ek dink nie dit is weet ek ek dink dit is ek, ek dink nie dit is korrek om om so 'n geleentheid uit te buit om nou skielik ehm um, bates te herverdeel nie want dit is eintlik maar wat daardie fonds beplan het. So kom ons kyk waarmee hopelik uh, kan s'n maar net 'n persoon wees wat amptelik die titel beklee en hier en daar dokumente moet afteken dat sy as minister van gesondheid nie regtig eintlik veel moet betrokke wees nie. Dit ja. ja. is my al dom ook. Jy weet jy het 'n geleentheid al is dit net vir 'n instaan persoon om te wys hy wil verandering bring of ons almal wonder gaan ooit sy kabinet skommel. Maar jy weet en dan en dan vat jy kry dan 'n persoon wat jy wat almal kan gaan en sê: "Ee, yeah, wat 'n Wat 'n instap persoon wat ook so of miskien 'n minister kan word. Maar dan sou ek waarskynlik eerder ja. gesê het hoekom nie Eren Motswaledi nie. Bring albinium terug of selfs in Kossazana Zuma, jy weet, ja. jy weet dis mos iemand wat betrokke is by die koronavirus en die stryd. Ja. Jy weet nou nou is dit iemand wat half hier uit uit toerisme dit, uit die leger vleuel uitkom. Ek ek weet nie dit dit maak net nie vir my sin nie, maar daar's daar's waarskynlik 'n baie goeie rede daarvoor dat dit is iemand wat eintlik net gaan 'n plekhouer wees. Hmm. Dat dit nie iemand is wat nou ehm um, dat dit lyk asof dit iemand is wat dalk moontlik geskuif kan word na die posdoofsuits. So mm. Maar ja, ek dink ek dink 'n kabinetskommeling met hierdie ehm um, daar soveel dooie hout daar dat ehm um, mm. jy weet ek dink ek dink die druk op Ramaphosa gaan toeneem. Ehm mm. mm. um, as ons kyk na weet die die die, die afgelope ruk was daar redelike goeie tekens geweest van die ekonomie kom aan die gang, die, die begin draai. Ehm um, maar selfs jy weet as jy kyk na business leadership Suid-Afrika wat gesê het die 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 kwessie van jeugwerkers, mm. die, die groot 'n um, uh, probleem wat ons het met jeugwerkloosheid en die regering gee nie genoeg aandag daaraan nie. Ek dink daai tipe van opmerkings uh, gaan baie swaar weeg by by Ramaphosa en by die regering hmm. en hulle gaan met beginne werkskepping is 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 iets wat die regering nie meer van van kan wegkyk nie. Hmm. Hmm. Net om terug te kom by hom kies self, ek meen dis nou die stap wat geneem is, sou jy iets anders wou sien gebeur? Die ding is jy is nie ek ek, ek dink en in sy geval, jy weet en, en soos ek verlede week gesê het, ek dink sy hantering van die pandemie ja. tot nou toe, uh, het, het vertroue ingeboesem. So ek ek dink 'n mens moet maar hierdie proses sy loop plat neem. Um, ek, en dis waar dan dit waarskynlik die spesiale verlof ding laat uit die saak hanteer. 'n uh -huh. uh, Mens wil nie hê dit moet aandag aftrek uh, dat hy moet um, vra beantwoord by die spesiale ondersoekeenheid terwyl hy eintlik moet besig wees om die pandemie in nege provinsies te bestuur en sulke goed nie. So ek dink ja. ek dink hierdie was waarskynlik uh, polities iem um, die beste skaai wat um, Ramaphosa kon gemaak het. Goed, en dan sien ek dat Times Live berig oor die bevelsraad en dan ook die jeug. Ja, dit, die, die ding is die ons is nou weer nog steeds in 'n noodtoestand wat verleng is tot die 15de Julie toe. Ehm ja. um, dit gaan waarskynlik nog verder moet verleng word. Ek dink jy weet dis dis 'n probleem van ehm um, dat Ons is nou ons is dog nie amperlik dink ek in die derde vraag nie. Daar nou word gepraat van die derde vraag, maar ek dink ons is amperlik al daarin. Nie. En uh daar's nou die hulp wat hulle wil hê dat die die jonger mense, die jeug, moet help dat die bejaardes wat nou nog nie, weet is, dis daar daar's miljoene Suid-Afrikaners wat nie aanlyn toegang het in sulke goed nie, so om te registreer om die inenting te gaan kry. So ek dit is nou een van die beroepe wat gedoen word deur die bevelsraad dat ehm um, bejaardes met gehelp word. Die jong mense moet hulle beskikbaar maak om almal op die register te kry dat ons almal ingeënt kan kry. Mm -hmm. Mm -hmm. En ek sien ook dis net as mens so 'n bietjie praat oor die koronavirüs nou net 'n berig van Medikliniek wat sê hulle is onder geweldige druk. Eh uh, Noord-Kaap, ehm um, jy weet ook Gauteng Vrystaat. So dit mm -hmm. mense moet nou maar dis die mense voel hom so aan. Ons het so gister ook al begin mm -hmm. besef jy weet soos by die werk. Jy jy mense wat jy ken, mm -hmm. jy weet hierdie vraag is nou maar hier. Mm -hmm. Net hier in Suid-Afrika is daar 6000 aktiewe gevalle. Mm -hmm. Nee, jep, bly bereis. Ja. Ai. Groot Andrius, daar is gister 'n berig oor 'n vrou wat geboorte geskenk het aan 10 babas. Ja. Die uh dis um hier in Pretoria. Ja. En dit is blykbaar 'n nuwe wêreld rekord. Ja, yeah, 10 babas. Nou 'n bietjie wat bietjie vreemd is van die van die berig. <coughs> ja, dis 'n uh, eksklusiewe studie van die Independent groep. Dis voorsien ook die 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 hoofberig van uh, die Pretoria News. Um Gosiame Tamara sit toll, 37 jaar oud. Hulle praat van uh, sewe seentjies en drie dogtertjies. Sy het geweet van aanvanklik het was dit 'n sesling en toe's dit 'n agtling en toe's hy 10 gebore. Ehm um, baie bitter min besonderhede nog oor jy weet daar was nog nie foto's van die babas nie. Ehm um, hierdie hierdie was se onderhoud wat hulle met die pa gedoen het. Hulle destyds voordat sy toe dit nog geag het as wat sy verwag het as dit hulle onderhoud omtrent daag doen. Maar blykbaar is dit nou bevestig, hulle is gebore die 10. Ehm um, die regering het gister 'n verklaring uitgereik en gevra vir vir meer inligting. Uh want hulle kon nog nêrens besonderhede kry oor waar hierdie gebeur het nie. Maar dit sou 'n wêreldrekord wees, wees as die 10 ba was. So dit 'n mooi storie. Maar kom ons wag vir die foto's. Um, kom ons kom ons wag vir die foto's. Ehm um, want hulle is hulle is ook op, op 7 maande in daai omgewing gebore. Hmm. So hulle gaan waarskynlik tyd in broekkaste deurbring. Ehm um, ek ek dink dalk is daar uh, mediese mense wat nog hmm. Kom ons kom ons hou net 'n bietjie vas aan die storie voordat weet dit ons seker is dat altyd gaan dit maak. Hm. Ja. Dan ehm um, weet Markus begin meer van 'n hoe hy daarvan. Want ek sien daar word al reeds uh, donasies gevra en mense moet skenkings maak en ek weet nie wat alles is nie. Jy moet nie nou skenk voor jy nie foto's sien nie. Moenie skenk voordat ons nie ek dink mense moet net versigtig wees dat ons net eers dat daar net meer amptlikheid aan, ja. aan, ja. aan die aan aan die storie kom. Want daar's ook storie ek gaan hom nou soek van ook verlede week of iewers oor die naweek van die Thembi sa vierling want dit is die vier cutest babatjies maar kon hulle sien hulle het so verskriklik mooi uh foto sessie gehad met fotoetjies en twee is identies en dan is daar nog 'n ekstra boetie um en 'n sussie maar ek sien net ek hoor ek het kry maar dit was ook dis Die interessante gepraat. deel van hierdie studie is dat volgens die ouers was daar geen vrugbaarheid behandelings betrokke by die ja, en dit maak 'n klap bietjie weird nog Ja want so, is dit so, nou baie net dit gewoonlik gebeur ons het gister oor infertiliteit gepraat en baie oor. keer word jy dan nou maar verras met 'n tweeling of 'n ja. drieling Hmm. Kom, ons wou waer van die meeriese mense om ons meer detail daar vertel. Ja. Mense ja, wat weet, ja. Definitief, daai maniere te paar chats en reg net niks. Wel, ons het 'n uh... kort van 'n sokkerspan. <laughs> ja. <lacht> ons ons hou dit met uh, met Falko Dop, maar ek moet sê in vandag se tyd het ek respek vir iemand net met een kind, so ek wil nie Luister 10. Ja. Ja. Ja, dis dis dit gaan voltydse werkwyse. Ja. <laughs> Andries, ons kyk na geen borgtog vir Werrald Burger Iqbal Sharma. Ja, interessante eh uh, verwikkings gister die die hof ehm um, het geluister na al die argumente rondom Iqbal Sharma. Dis nou die man wat betrokke was by die Guptas simel juisende. Uh, hy's 'n voormalige raadslid van Transnet, sakevernoot van die Gupta familie. Hy's gister in die Bloemfontein se Landros Hof uh, borgtog geweier. So hy's terug in Julie eers weer in die Hof, maar hy gaan sy prag en praal huis daar in Sandton. Het hy het nou verhuil vir 'n groen een oranje oorpak en 'n sel uh, uh Titanville. Uh onder andere daai toegang tot honderde miljoene rande sê is die is die getuienis uh, in die Borgdog aanzoek geweest en uh um, hy's 'n man wat redelik uh, gedeelt die wêreld vol vol reis. Die ander ding wat my bekommer het van gister die, die uitspraak van die landros waarna hy ook verwys het na die Verenigde Arabiese Emirate waar die Guptass hulle self ook nou bevind op die oomblik. Is um, ons kry baie baie swak samewerking van hulle met hierdie ondersoek en ehm um, die moontlike uitlewering van die Guptas terug na Suid-Afrika toe. Ehm in in dit is nog vir die ding van in vandag se tyd dink ek ehm um, waar lande, jy weet, 'n tuiste bied aan hierdie vermeende misdadigers. Dink ek dit moet daar internasionale implikasies wees vir hulle. Ehm um, vir want want dis juist hoekom mense na sulke lande toe vlug, want hulle weet dit is Daai lande gee nie hulle samewerking wanneer dit kom by misdadigers uitlewer of help met ondersoeke nie. So uh, ons moet ietjie die Verenigde Arabiese Emirate dophou want ehm um, ons van die Guptas terugheen Suid-Afrika. Definitief. Goed en dan agterstand in DNS toetse kniel ter moordsake. Ja, jy sien ons praat gereeld praat ons oor die stryd teen misdaad. Uh en dan dan kry jy nou hierdie storie van die Wes-Kaap mm. waar jy praat van dat die agterstand eintlik groter word. En dit is nou die DA af wetgewer wat hier wat um redelik sterk uitsprake maak teen die nasionale uh, polisi, hmm. natuurlik die polisi kommissaris en die minister van polisi. En ons praat van 100 000 DNS toetse wat agterstallig is. Um en dis duidelik wat die, wat, die, wat die, dat hier nie toeneem want in Desember was dit hier by 74 000. So dit word nie hmm. daar word nie ingehaal nie. Daar's goed wat wat lê. En natuurlik as gevolg daarvan beteken dit dat ondersoeke word gekneelter uh hoofsake verhore van misdadigers word geknelter. So uh, dis dis is net 'n ons kan nie praat van dat ons ernstig is oor die stryd teen misdaad. En ons het nie al die nodige hulpbronne hmm. en dinge in plek nie. Hier gaan dit oor daar's 'n tekort aan gemeenskaplike wat hulle nodig het. Want hulle kan eintlik tot 2000 toetse 'n dag doen as hulle die regte toerusting en hulpbronne het. Nou ons dit, jy jy kan nie sê jy's ernstig met die stryd teen misdaad en dan is hierdie die tipe van goed wat jy um, wat jy aanjaag yeah. nie. Ja. Groot Andrius, ons gaan nou vir die res van die lys uitkom. So bly gerus ingeskakel vir die res van hierdie koerant en media bespreking, as ook jou nuusoptrekker net na die breek. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met Andrius Cornelissen. Ons fokus so 'n bietjie op die ekonomie en ek wil graag begin met die BBP syfers. Ja, jy het uh, verwys daar na in die hooftrekker. Dis uh, Martin Ackermann, hy is die hoofekonoom van Citadel. Hy sê as die ekonomie die drafstapie kan volg waartoe na hierdie jaar begin het kan die land dalk teen die, die einde van hierdie jaar wees waar ons aan die begin van 2020 voor die COVID-19 pandemie was. So gister se syfers het ehm um, verras. Uh dit was verwag dat ehm um, die groei sou uh, 3.2% wees. Dit was half die konsensus syfer en toe het dit verras teen 4.6% vir die eerste kwartaal. Dis nou volgens statistiekus Suid-Afrika. Uh -huh. En ehm um, ja, wel dit daas nie baie goeie nuus soos ek sê die ekonomiese wiele, se mense ook kyk na wat die president sê in die boodskap wat hy vat na die G7 beraad toe waar hy nou op pad is. Ehm um, weers daar is daar positiewe tekens dat uh, die ekonomie se wiele besig is om te om te draai. Uh -huh. Maar uh Ek is bevrees soos ek vroeër sê dat jy weet werkskepping is waaraan mense hierdie ekonomie gaan toets. Yeah. Anders anders nie. Yeah. En ehm um, as die ekonomie aan die kant kom so die rykers wat eers te voordele uit trek, dit vat 'n redelike ruk voordat daardie krummels van die tafel afval en dan kry ons verdere 'n effek daarvan. So yeah. dis maar eintlik waarom seuid-Afrikaans dit gaan met is uh, werkskepping. Nog ekonomiese nuus, 1025 jaar ou seën A in sake redding geplaas. Nou ja, kyk ons het almal <laughs> groot geword met CNA. Euh jy weet dit's dis uh ehm as jy maar dink aan waar jy moet gaan boeke koop of uh die weet skryfbehoeftes was dit CNA jy weet dit was een van een van daardie tipe van name wat ons almal geken het en nou na 125 jaar is die is hulle nou in sake redding nou dit dit gaan of vir geruimetyd sleg met hulle uh ons weet verskeie winkels is toegemaak jy weet hulle het ehm um, ek sien die die inligting hier van netwerk 24 wat praat van ehm um, weet hoe, hoe die geskiedenis begin het 1896 wat CNA in Johannesburg begin het Uh, begin deur Michael Duys en Albert Lindberg. Dit was die Sentinel News Agency. Uh verkoop en verspreider van koerante en teen 194 het hulle winkels landwyd gehad. In 'n stadium is die Rand Daily Mail en die Sunday Times is uh, deur hulle gepubliseer deur die CNA. So dis daar's 'n ryk geskiedenis aan aan CNA en uh, natuurlik uh, ongelukkig toe daar allerlei ander vreemde transaksies gebeur en buitelandse beleggers het betrokke geraak en dit is 'n deel van Etcon en ons weet wat gebeur het met die Etcon groep. Mm. Etkers is ook aan die uitsterf. Jy weet so ehm um, ja. 125 jaar. Dit wys jou net 'n maatskappy wat maak nie saak hoe lank hy bestaan nie. Ehm um, ek dink die, die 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 uh, digitale realiteite en al sulke goed het waarskynlik ook vir mm. so C&A, ek dink hulle hulle sakemodel was nog altyd dieselfde. Ja. Yeah. En ek dink dis waarskynlik waar ehm um, hulle ongelukkig omgeval het. Ja. En dis dis is eers, ek het 'n praatjie bygewoon nog voor Covid wat so 'n uh, besigheidseminaar en hier nou oor tegnologie gepraat om vir jou te verduidelik hoe goed verander sonder dat jy weet dat uh, as jy 20 jaar terug hoe seë gaan dat jy hierdie pragtige kameratjies gehad en almal het hierdie kameratjie gehad. Nou koop daai dis uit die marke soos 'n codec en die moeilikheid. Ja. Hulle moet iets anders doen, dit is als so op 'n foon. En sonder dat jy weet, het het serieus verdwyn. Jy kom eers agter nie. Ja. Jy weet en ja. nou in fak dan dink jy musical wat ons so twee weke terug gesê het al ja. ja, en dit was ook so deel van jou lewe. Dit is waar jy hierdie ketjies gaan koop het. Nee. En is verbaasend om te sien wat gaan wat verdwyn. En nou ry tog ook self, wanneer laat jy eksos in jou kar ry totse. Gek so DVD's, jy weet die daar was winkels geweest. Mense het ehm net laaglik kan DVD's ja. uitneem. Ja. Nee, dit was, was a, maar nou die dag nou. Ja. Jy weet eintlik ek het dit agtergekom toe ek Pretoria toe getrek het 5'n 1/2 jaar terug. Toe was haar in Waterkloof Winkelentrum en daar was nog 'n DVD winkel, ja. want en nou het ek nie eens eendag kan jy dit goed speel in my huis nie intensis dit almal weg. Dit was so waar gaan ons DVD's kry. Jy weet dit dit het so verander mense. Dit is skrikwekkend. Mm. Ja. Ja goed verdwyn oor nag. Dis amper wel dit voel asof dit oor nag gebeur. Mm. Uh maar dit is natuurlik dis die realiteite van ons gebruik net ander goed. Jy weet jy praat van selfone. Jy weet mense ek dink nie mense koop meer kameras nie. Ons nee. sê dit vir professionele doeleindes. Ja. Presies, as jy 'n professionele kamera. Maar ehm um, mm. jy weet mense en en die ding is dit is dis dis dieselfde met die met die druk van fotos. Yeah. Jy weet hoeveel mense druk nog fotos. Jy weet so dit Ek het sê dit nou hier in die muur gaan opsit, maar daar's ja. so massal fotos dat jy nie, nie regtig so jy weet selfs 'n ding soos a, gedrukte fotos is 'n iets wat nie meer gebeur nie. Ja, Instagram en daai hierdie gedrukte fotos vervang. Ja, wat so 'n mooi liedjie. Maar wat ook interessant is in hierdie era wat ons leef sien ek ook by die sake groot dele van die internet gebruik en dit wys jou ook nou. Jy weet as jy, jy kyk hierdie films wat nou ons is so afhanklik van die internet. Ehm um, en dan kan jy nie dink in vandag se tyd Uh, Wanneer ons leerf kan nou ewe skielik iets breek wat van die grootste web dis so regtig dis Reddit en die New York Times en 'n Britse regering se webwerf en dan gaan jy ons dan kan hulle letterlik sê dis een ding 'n um, 'n uh, uh, inhoudsafleweringnetwerk CDN wat nou gebreek het en dan beïnvloeder die hele wêreld so wat gaan even, kan jy nou dink die internet se ewe skielik vir 'n week af ja. ons is geskroef miskien gaan ons mekaar gesels dan <laughs> Ja mense gaan weer telefoonoproepe maak Ja, ja. kom jy ou Uh Adriaansos kyk met adjunkminister oor ons kyk na adjunkminister Vies oor vyle arbeidskantoor. Ja, dis uh, 'n inter interessante dis die adjunkminister van arbeid. Uh sy het in die parlement gesê uh, Boitumelo Moloi. Sy het uh, in die parlementêre komitee gepraat van syte 'n uh, paar wit uh, onaangekondigde besoeke gedoen mm. by kantore en dit het, het daal opgevall hoe veel die kantore is waar ons staatsamptedare werk in onnet in uh, sê onder andere ook verwys na weet maar hierdie mense het aparte plek ook nodig om te eet want hulle eet daar voor die publiek en hoe weet jy nou daai lid van die publiek het dalk nog glad nie vandag geet nie nou is dit hierdie staatsamptenaar eet sy middag eet hy wat ook al terwyl ander mense bedien word um, of elende afrant hier wat ook so goed. So dit het my laat dink aan weet dit is dis is dis 'n baie basiese ding in die staatsdiens mm. en ons almal weet het te doen met starts departemente en kantore wanneer wanneer dit nou jou nag met die dag is wat jy nou daarmee gaan opdaag. Ja. Kyk daar's van hulle wat uitstekend funksioneer. Maar baie van hulle is, jy weet, selfs in polisiekantore, ehm um, is is slordig. Ehm um, en ek dink dis dalk, jy weet, as as mense se werkomgewing beter is, dan gaan hulle dalk ook hulle werk beter doen. Ek weet ek ek soek na nou verskonings om staatsamptenaar in die werk te kry. Maar ehm um, <laughs> dat jy weet dat dis dieselfde wat 'n die mens langs die pad ry en jy sien rommel lê by mense se huise en sulke goed. Dis ja. seker klop tog iets wat jy nou wil kyk, verstaan jy? Kyk nie net op jou omgewing. Hou jy nie jou eie omgewing netjies nie? Weet dit jy, dit kos jou nie veel nie. Ehm um, en en dis 'n tipe van ding wat dalk met die staatsdiens met dalk 'n bietjie beter kyk na sy eie geboue, ehm um, hoe die hoe die omgewing lyk waar in die mense werk. Mm. En wie weet, dalk kry ons beter diens uit die staatsdiens uit. Ja. Die minister van Arbeid moet hulle net aan die arbeid kry. Verwikkelinge rakende beerkrag waarby ons sê vinnig moet uitkom. Ja, van 10:00 vanoggend af en ek sien dis nie net oh. tot 10:00 vanaand nie, dis tot Sondag aand. Oh. So mense moet hulle self uh, van ver oggend 10:00 af tot ehm um, Sondag aand gaan jy. So ek weet nie of ons noodwendig die die bulle gaan sien speel um, hmm. vir die mense wat nou beerkrag het nie. Ja, jy moet maar by die mense gaan kuier dat dit nie. Ja. Hierso die agt tragiese nuus en nie, ek dink dis dis 'n persoon ou teenoor Jordanus eintlik baie o. een van ons privaat kunstenaars. Hy's so nie 'n ou wat altyd alles post en nou nie hartlik vir die media nie. Hy is baie selektief en ehm um, dis net so, hierdie hele laaste maand so weerd mense wat jy ken. Uh maar sy pa lê boer baie naby aan my oorle skoonpad geboerd om al die jare saam en ek het die ouma en tannie baie goed geken. Sy ma's baie siek, tannie Mariana, ehm terwinnossi genoem, wel is hy al die by Molfontein, hulle plaas, hy, hy se dit afgebrand uh um, want hy nou al hier op bly en teens ook as op hierdie stadium te siek om te kan ry. Sure. Plaas dit. So ek dink dit is net ewe skielik, jy weet, se so weer lewe aangaan in ouderdom, maar wat 'n tragiese ding. So ons dink regtig, uh jy dachtig um, ken die mense. Sy so, sy so, Paul, dit moet so ondersteun. Sy so, Maas so hierdie dier Baratani en daai jare van van 2000 en alles elke show en elke fees. Jy weet jy leer hierdie mense regtig goed ken. So enige so, jy mense weet. Sy so, huis afbrand. Verskriklik tragies, so ja. vir ja. al vir ouer mense ook. Verskriklik, mm. ja, so ek dink reg automaties, ja. Ja. Onverlig. Huidige dae van Oukan se korante en media bespreking en dit met Andrius Cornelissen. Ons gaan